Ons is bevoorreg, ons is hier by Aldi Agri vir die tri-bull sale van die 5de Julie 2023. Saam met ons is die pragtdiere hier in die agtergrond en saam met ons hierso is die eienaar van Aldi Agri, Louis Albertse. Louis, vertel ons bietjie van die bulle wat julle aanbied vir die veiling. Goeiemôre Michael, welkom hier by ons. Ons boer hier in Dundee distrik, boer saam met my pa en my boetie. Ons is van Aldi Agri. En hierdie is ons Simmentalers wat ons baie trots aanbied hier vanjaar. Ons mik maar om 'n vrugryp geharde bul te teel met baie melk en wat dit dan ook oordra aan die versies wat dan moeders raak later in hulle lewe en dan wat ons glo dan sal bydra tot goeie speengewigte. Louis, vertel ons bietjie net die Simmentalers wat julle aanbied, sê gou vir my bietjie net wat teel julle, waar kom hulle vandaan en wat beoog julle vir die toekoms met hulle? Michael, vir ons in ons kudde glo ons absoluut in die Simmentaler. Ons kry dit in Brahmane. So vir ons werk dit uit en uit. Ek glo Simmentaler is 'n beest wat op enige kudde sal werk en enige ras sal werk. Het goeie been vertoon, so ons wil graag beeste teel wat goeie been het, goeie deurgangsbreedte en wat maklik kan loop, wat dan ook, jy weet, meer funksioneel is op die einde van die dag. Ek stem saam met jou. Simmentaler is 'n baie goeie ras, en ek meen die diere is aangepas, hulle kom uit die galsiekte wêreld, hulle kom uit rooiwater, hartwater, so dis top kwaliteit wat julle hier aanbied, Louis, so ons sien uit na die veiling. Veiling 5de Julie, moet hom nie mis nie. Net hier in Dundee, by die veilingskrale, as ek reg loei? Ja, 100% Michael, dankie. En ons sê vir die manne van BKB ook, baie dankie en sterkte vir die dag vir julle. Ons hoop om julle daar te sien.